Kom loof die Heer. Al die kinders van die Heer wat bedags in die huis van die Here staan. Hef op julle hande in die heiligdom en loof die Heer. En loof die Heer. Kom loof die Heer. Al die kinders van die Heer wat snags in die huis van die Here staan. Hef op julle hande in die heiligdom. Ek wonder of jy gehoorsaam wil wees aan God se opdrag. En wat is hierdie opdrag? Gaan dan heen en maak disippels van al die nasies. Jy weet, hierdie videoetjie wat ek nou maak, is nie oor ek moet nie. Ek wil, want ek het ervaar hoe dat hierdie woord van genade en geregtigheid my lewe verander het. Toe ek begin besef het dat ek hoef nie harder te probeer nie. Hy het dit vir my gedoen. Dit het vir my hele lewe verander. Eerlik, as ek vir jou moet sê, hierdie werk wat Jesus gedoen het, is 'n volkomme werk. En jy sien, hy het dit gedoen vir ons. Want party van ons is sterker as ander, party is swakker as ander. En dit sou onregverdig wees as ons almal hard moes probeer. Want dan sou party dit regkry en ander nie. Nou kom hy en hy sê, ek gaan jou red. Ek gaan hierdie werk doen. Ek gaan dit doen vir jou. En dit is gratis en verniet. Jy kan dit nie verdien nie. En toe begin ek sien, wat is hierdie oorvloed van genade en die gawe van geregtigheid. Of jy kan sê die gawe van vryspraak. Jesus se werk op jou rekening. Wat beteken dit? As jy op die webtuiste gaan of by YouTube gaan, dan kan jy baie van hierdie leringe kry wat dit vir jou baie meer duidelik sal maak. Ek is nou 67 en van ek 18 jaar oud is, het ek my lewe vir die Here gegee en met die jare het hy vir my van hierdie goed geleer en ek wil dit graag vir jou gee. Gaan en maak disippels van al die nasies. Hoe kan jy dit doen? Jy kan hierdie aanstuur. Jy kan gaan kyk. Jy kan like en subscribe. Ek weet nou nie wat se Afrikaans nie, hou daarvan en teken aan. En dan kan jy dit vir iemand anders stuur. En so kan jy ook disippels maak van mense. Mooi bloot, seën vir jou, hoor.